Dis nou net na 2:00. En hier saam met my op die lyn is jy nog daar, my girl? Ek is so hier. Daar's jy, ek jou! Yes! jy weet, jy was so stil net nou dinge by myself. Hoorie, wat het nou van die girl nou geraak? Wat is, is sy nou al klare vierte? Want ek het nou so pas vir Angelique gesê, kykie, hoor gaan nou vir my mooi. As ons nou klaar is met hierdie onderhoud, nee, dan vertel ek nou vir jou op. En ons gaan sit daar langs die rivier met een van daai lang dik glasgoed, né? Nee, julle weet almal wat dit is. Die ons kan besluit, wil ons 'n prop hê wat afdraai of een wat ons met 'n kurktrekker moet uithaal of wat? Nee, definitief 'n prop wat afdraai want okay. dit is vinniger. Verstaan jy? Jy nog so 'n sirkel nie. Ja, nee. Jy kry so lank die ys, ek sal die hout bring. Ja, dit klink vir my nou 'n great plan. Nee, dit kan werk. Ja, gaan ons Lydia saambring. Ons vat vir haar saam. Verseker, ons kom nooit weer terug. Oh my word. Oh my head. Wat die Angelique hier saam met my op Caledon FM 89.3, 99.3, 103.7 en 107.3. En weet julle wat, haar musiek, nê, is net so opgewek soos wat sy praat. Vir al die song wat ons vandag gaan speel, dis 'n awesome song, girl. Dis beautiful. Dankie, ek is bly kon jou weer verras. Verstaan jy? Wat ek in gedagte gehad het. Oh, man, oh man. Dis die nuutste enkelsnit. Die nuutste enkelsnit. En dis natuurlik 'n opvolg van die wye wêreld wat verlore liefde. Oh, dit klink so storyboek like, jy weet die verlore liefde en 'n stuk in 'n hart. Dis nog nee. Storyboek like, want ek is eintlik besig om 'n story te vertel, nê. Nee. Dit, maar dis hoekom ek sê, weet jy, en ek weet nie van jou nie, maar ek dink mos in prentjies. Dis mos ek dink. Ja. En as ek jou liedjie luister en ek lees nou die woorde van wye wêreld. En dit gaan oor die verlore liefde, 'n stuk in 'n hart en dan ook die gevolglike vrede en die aanvaarding. Korrek. Oh my word. Nou dit is nou presies dit. Nee, die, kom ons sê die sequence of events wat met die mense emosies gebeur wanneer die liefdesteleurstelling nou plaasvind en dit word nie 'n sprokie verhaal nie. Jou eerste emosie is hartseer en teleurstelling wat nogal baie suksesvol vertolk was in wye wêreld. Nou die emosie wat daarna volg, wel gewoonlik daarna volg, is die een van woede, een van vrae wat nie beantwoord is nie. En haat. Resentment, definitief. Ek weet haat is 'n baie sterk woord, maar Jesus, kom ons noem het spyde spyde. Nee. Okay, jy is goed die bliksement in vir die persoon. Goed. Dit is nou die emosie wat ek nou in waar was jy deurbring, want jy dink nou aan die goeie tye wat jy saam met die persoon gehad het. Jy dink jy was skielik terug, mamma help, daai dag toe ek gedink het ons het so 'n lekker tyd gehad, toe hy saam met my daar was, was hy daar in hart en siel, waar was sy kop eindelijk? En dan vore kry nie. Wat doen jy met daai woede? Ek gaan haar pen en papier, ek gaan haal dit uit op dit en ek gaan gooi dit oor 'n maatjie oor 'n gitaar. Ja. En weet jy, ek wil nou amper vir jou, ek wil dit nou noem, ek lees dit nou hier en dis, ek weet nie wie dit hier geskryf het, but this was 10/18 vir hom of vir haar. Die vrystelling van waar was jy, kon nie op 'n beter tyd in jou lewe gebeur het nie. Die liedjie kan met die nou gestorwe chocolate log bar wat gestorwe is, because you can't vergelyk word, want jy kry dit mos nou nie meer nie. Daar's die eerste happy chocolate wat op jou tong smelt, dan die malva lekker wat met die sjokolade meng en dan die laaste happy sjokolade soetsalig op die tong en op die gemoed. Lekker. Ek sê vir jou, ek kan gewoon draak aan daai beskrywing, jy weet, verstaan jy? Dis beautiful gesê, dit is 10/2018 geskryf. Nee, dit is baie goed gestel, hoor, verseker. Ek moet saamstem. Verseker. En ek is obviously, ek is baie trots dat dit is die gevoel wat die lied
uitbring en dit is absoluut wat ek voorgegaan het. Mm. En as dit is wat ek reg gekry het, dan het ek I did what I wanted to do with the song. Yes. En jy het, ek gaan dit nou vir julle speel, sodra ek en Angelique klaar gepraat is, julle kan dit self luister, dis 'n stunning song. Dis 'n regte stunning song. Seriously. Dat lekker beat, dat sit jou nie aan die slaap nie, and she just talks absolutely to you. Ja, nee, Susan Clark. Ja, nee, daar frustrasie moet uitkom, en daar frustrasie gaan verseker nie in 'n ballade uitkom nie, verstaan jy? I don't think so, girl. I don't think so. Not in today's lifetime, definitely not. Verseker. Ek gaan 'n beat en 'n elektriese gitaar nodig. Sien jy nou? Kyk jy, Angelique, en dan die ander ding, vertel ons net vanaf jy was deel van 'n rockgroep. Tradisie Machine, 16 jaar terug, ja. Ja. Dit is toe die, toe baie wild en waar was jy gebore was, né? Nee? Ja. Wow. Maar, toe met lockdown, toe kry ek nou mos die tyd en die moed by mekaar om die hele proses te begin met die stories vertelling van wat gebeur het 16 jaar terug. Dit is based on true life events. Wow. Lockdown Chronicles. Ek moet wys sê, ek is rarig gelukkig getroud waar ek nou is, gelukkig in die lewe. Maar het is lekker om terug te kyk en inspirasie te vind en weet verhoudings van die verlede en daaroor te kan, jy weet, met die publiek te kan deel. Yeah. En dit kan ook iets vir iemand anders beteken wat huidiglik daarmee struikel. Ek wou nou net vir jou gesê, gelukkig is dit iets wat in die verlede is, and that's exactly where it should stay, because it's the past. Absolutely. That's why you can talk about it. That's why, yes. Dis hoekom jy dit kan aanhaal, of jy nou sing, of jy nou praat oor, but, en jy kan terugkyk en dink, ja, ek is so bly, dit is iets van die verlede, because that is why it's called the past. You the can't past, build a absolutely future on anything no of the past. Nee. En hoe sleg dit ook al mag lyk op daai oomblik. Mm. Die lewe het 'n manier om so pas met jou te loop, yes, en te wys hoekom dinge gebeur het soos dit moes. Yes. Want jou journey moet net 'n bietjie langer uithou en wag en kyk waar die paadjie jou vat, want dit is beter as wat jy nog self ooit kon verwag het. Dis waar. It's just be patient. Ja. Dis regtig so, want ek meen, ek was op my lowest low gewees met al hierdie liedjies 16 jaar terug, en ek is besig om hulle te release op my highest high. Ek meen, come on. Mm. Dit is unreal hoe die lewe regtig kan omkeer kan maak. Mens moet net gewillig wees om deur die groeipyne te gaan en jy weet, resilient te word en sterker te word. Ja. Yeah. Everything happens for a reason, eh? Absolutely. Alles. Ek glo daarin. Ja, regtig voor. Ek kan dit nie sê sonder lewensondervinding vind nie, maar dit is regtig die waarheid. Ja. Nee, verseker. Hoorie, en dan tussen my en jou. Mm. Ons het, en ek kom nou terug na Angelique se musiek. Ons het 'n birthday girl môre, né? Ja. Ja, ons het, nee. Big time. Ja. Big time. Ja, jy moet vir my, kyk, sy weet nou nie wat ek en jy, dis net ons familie hier op Caledon FM wat nou weet wat jy moet vir my guns doen. Jy moet vir my voice notes stuur waar jy vir haar gaan geluk sê. En moet jy dit vir my stuur net na een, nee, sal jy? Ja. Wonderlik. Yes. Wordy, Angelique. Dit is my baby darling. Oh, wordy, dis 'n girl thousand die, word. Ek het haar nog nooit gesien, jy is regtig so kort. Oh, you have got to be kidding me, David. I'm serious. What? Ek is ernstig. You have not lived. I'm serious. Oh my word. Ek is reeds kort. Ek het gedink, ek is die kortste. Sy is kort. Really? Sy is kort. En nog... En sy is sportief, en sy is aan die gang, en sy kan net nie stil staan nie. Ja, sy is amazing. She's one amazing woman.
Ja, verzeker. Verzeker. Nee, verzeker. Ja. Wat een Angelique se song gaan ek nou nou vir julle speel. My sussa, waar kry ons jou musiek in die hande? Waar kan die mense vir jou stok? Ek het gelukkig baie maklik gemaak vir ons. Sien jy nou? Because life is so short, you know. We can't waste any time. Verstaan jy? Ja, come on. Vind hierdie liedjie op iTunes, Spotify, Deezer, ach, jy weet al die online music platforms. Yes. En dan gaan like ook en support ook my Facebook public page. Dis Angelique Greyfrass, laat ek maar eerder daar van spel. Ek wil nou net, ja. Ja, nee, ja. Nie rarig. Sege, sê maar. GREFFRATH. Dis die enigste Angelique Greyfrass op Facebook. Van my combinatie, Tania. Willie, dis a... wat se nationality is jy? Dit is Duits. Dis actually baie mooi, hoor. Dis actually mooi. Dis baie mooi, maar yes. Jy moet verstaan, daar is a lys van maniere om daai van verkeerd uit te spreek. Dis ek kom, as iemand sê, madam, what is your surname? Ah. Dan sê, ek sê nie, dit is Greyfrass nie. Ek stel het vir my net daar. Can you your G-R-E-F-F-R-I-T-H. Thank you. Short and sweet. Greyfrath. Is it Greyfrath? Is it Drach? There we go. Greyfrath. Sien jy, ek doen dit die eerste keer en ek mutilate het sommer. I usually put my foot in it. Usually. I usually do. Ja. Can you imagine toe ek my man ontmoet het, hoeveel keer op die eerste paar dates ek hem vraag, die fan van jou, kan jy dit gegeweet van my huis So by die tyd dat jylle verloof geraak het, het jy dan die taak bemeester om dit reg uit te... Ek het hom ander beter uitgesprek as hy omself. There we go. Sien jy nou. Oh my word. Oh. Yes. My girl, as jy ooit in hierdie richting kom, asseblief kom keier vir ons, sal jy? Yes, ek wil fantastisch. Asseblief. Yes, you need to. Jy moet, this is where your first stop is going to be. As jy by ons, so dat jy saam met ons kan kyk. Absoluut. Oh. Ja, dit is wel fantastisch. Mag het vir Lydia saambring? O, enige tyd. Anytime. Any, we're gonna paint the town red. Pink, blue, what? Whatever. Multicolored. Ja. Dit is rainbow color. Yes, yes, vir seker. Yes, I don't know. Wonderlik. Wat is my bokkie, baie dankie vir jou, ek weet jy is bedrijvig, maar baie dankie vir jou tyd. En weer eens, is net een plezier, weer eens, as jy hierdie area kom, van hierdie kant van die wereld kom maak, is een blieve draai, laat weet vir my, dat Lydia Winchester, wat haar PR agent is, is een blieve, laat sy vir ons laat weet, het sal so lekker wees, om vir jou hier saam met ons met atelier te heen. Dit sal amazing wees. Ja, my girl. Ek sal definitief so maak, en ek wil baie dankie sê aan Caledon, FM en ook aan die luisteraars, wat jy self deelgemaak het van, om te hoor waar was jy gaan. Mm. En asjeblief, sit daai klank hard vir die een. There we go. Vul my op daar. There we go. You need to volumize it. Full on. Full on, you need to volumize it, vir seker. Absolutely. Oh. Angelique, baie dankie my skat, dit was heerlik weer om jou te chat. Ons gaan het weer doen, don't you stress. Gaan het weer doen. Ja. Kijk, die story is nog nie klaar vertel. Nee, dankie, it comes in different chapters and for every chapter it was a theme. Exactly. There we go. Exactly, it will remain an element of surprise until the next one is released. Daar sy, en dis a lang story die wat is, twee mense wat, kyk hoe skryf ek sommer die story vir jou voor, uit 20 kinders het en hulle trek van plaas na dorp en ja, now we're gonna have different chapters of the... Jy moet dit al gaan. Ons kom van die waar af tot die era van Mustang, so it's gonna be a long story. Ja, ek sê jou. Angelique, baie dankie my skat, jy moet een lekker middag hee. And thank you so much. Ons waardeer vir jou. Baie dankie. Angelique, net hier op Caledon FM, saam met my DJ Debs, middag kuier. Kom ons luister gauw. Hoe vertel Angelique vir ons die story van waar was jy? Onthou om te volumize. Verstaan julle nou wat ek sê?
Hier op Caledon FM, Angelique met Waar Was Jij? Oh, zij is een amazing girl. Angelique, baie, baie, baie dankie voor jou. Alright guys, it's 20 past 2. Let's have a look at our answers for ons pudding. What are we having? What's a dis? Het ons geet. Ek het vir jou gesê, dis a soet dis. Dis a soet dis. Utricia, jy is heel te maar reg, my girl.